Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir hierdie jaar, drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 12, die seël van God en die merk van die dier, deel 2, vir 10 tot 16 Junie. Ons geheetekstvers vir die week vind ons in Openbaring 13 vers 10. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10, ek lees weer. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid die Heer asseblief, gee ons insig in die woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 12 Junie, die afval. En die les vra ons moet kyk na 2 Tessalonisense 2 vers 3 en 4 en ook verse 9 tot by vers 12. Dan vra die les, wat voorspel Paulus aangaande die laaste dae? Wat sê hy, waaraan kan ons die merk van die dier uitken? 2 Tessalonisense 2 vers 3 en 4 lees soos volg. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van die sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. En dan 2 Tessalonisense 2 vers 9 tot by 12 lees, hy wie se koms is volgens die werking van die Satan, met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen, en met allerhande verleiding en ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Paulus waarsku ons teen 'n komende versaking van die woord van God. Hy noem dit die afval. En dit het reeds begin gedurende die Nuwe Testamentiese kerk en sal voortduur tot en met die wederkoms van Christus. 'N valse evangelie sou die kerk binnendring, sodat die woord van God uiteindelik verdraai sal word. En ons weet natuurlik is hierdie Satan se werk. Hy is tog eintlik die een wat homself wil verhef bo al wat God genoem word, wat in die tempel van God wil sit en voorgee dat hy God is. Maar hy gebruik mense om sy doelwit te bereik. Wanneer ons dan nou na die profesie in Daniël en in Openbaring en ook hierso in 2 Tessalonisense hoofstuk 2 na kyk, sal ons sien dat hierdie allemaal verwys na dieselfde entiteit. Kyk hoe stel die STA Bible Commentary dit in volume 7 bladsy 271 dit sê. Om met Daniël se profesie oor die godslasterlike mag wat op paganistiese Rome volg te vergelyk en met die prentjie van die luiperdagtige dier wat Johannes so paslik skilder, bring vele ooreenkomste tussen die drie beskrywings, die klein horingie, die dier wat mag uitoefen en die wettelose mens, aan die lig. So kom 'n mens tot die slotsom dat Daniël, Paulus en Johannes van dieselfde mag, die pausdom, praat. Maar dan moet ons onthou, hier word gepraat van 'n godsdienstige stelsel. 'n Godsdienstige stelsel wat God se woord gekompromieer het, wat die evangelie van Christus vervang het met mensgemaakte tradisies en die Bybel waarheid versaak het. God het die mens oneindig lief en is sy begeerte om sy eindtyd kinders voor te berei vir die wederkoms van Christus. Hierdie is 'n regwysing aan 'n afvallige godsdienstige instelling, nie noodwendig die lidmate nie. Van die lidmate lees ons in Openbaring 18 vers 14 die oproep, en ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit, my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Hierdie stelsel het miljoene mense mislei, en Christus het elkeen van hulle innig lief. En daai liefde van Christus moet ook deur ons vloei na hulle toe. Die vraag aan die einde van die dag is so paslik,
Dit haal Matteus 7 vers 12 aan, wat sê, behandel ander mense soos julle self ook behandel wil wees. Dit is die kern van die wet en die profete. Dan word die vraag gevra, let op die dier entiteite in Openbaring 13 en 14. Een thema wat die kerk tydens seminare en pogings met ander mense deel. Hoe pas een mens Jesus' vermaning hiertoe? Hierdie vermaning, wanneer ons met die mense deel, die leens waarin hulle vastgevang is. Hoe gaan het ons help, wanneer ons gaan onthou, behandel ander mense soos julle self ook behandel wil wees? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor baie, baie graag van u. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord, wat so duidelik is. U bring die woord aan ons met liefde, met een sagte hand. Help ons hier asseblief, om ook soos het ons het ontvang, dit ook so te kan gee. En ons sal besef, Here, ons was ook al mislei gewees. Soos het u vir die Israeliete gesê het, hoe hulle die slawe moet hanteer, want hulle moet onthou, hulle was ook slawe gewees. Here, so was ons ook slawe aan die leen, en het ons iemand gesoek om ons in liefde recht te help. Help het ons het dan ook so verander sal bring. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God sterk is julle.